Ek is Esma Pretorius, in beheer van verkope en verspreiding by Kruiskyk TV. Hier by Kruiskyk het ons 'n passie vir die vooruitgang van klein sake ondernemings en daarom wil ons graag aan u die geleentheid bied om teen 'n fraksie van die standaard ligtyd tariewe u sake onderneming of bediening op Kruiskyk TV uit te saai of te adverteer. Om ligtyd te bekom vir die advertensie of bediening uitsending op Kruiskyk TV, kontak my gerus by 079-250-3992 of esmy by kruiskyk.tv. Net die nommer weer 079-250-3992 of esmy by kruiskyk.tv.